Goedemorgen hier vanaf die rand van die Kalahari. En gisteren was een betrekkelijke bezige dag. En ik het eerst later gistermiddag aand bij van die nieuwsstukken uitgekomen. En het is opvallend dat in die laatste paar dagen daar toenemende incidenten was, door onder andere die EFF en dan verskeie protesacties. Maar bij HTS, Witbank, bij Hoërskool Uitsig, dus as een mens stelselmatig ook een weerstand sien opbou onder verskillende groepe en dat die uitsprake van Julius Malema ten opzichte van die feit dat daar blankes is wat hulle self wil beskerm of verdedig, hulle wil, hulle rug wil stijf maak in die proces, dan lelik aangevat word met regimente soos op jou einde, dat hulle moet uitgesorteer word en so meer en so meer. Intussen ook ontstellend is die protesoptochte in Harry Smith, of die protesacties wat daar plaasvind, althans, ons hoor dat hulle protesteert tegen die plaaslike municipaliteit, en ek kan nie anders as om te wonder, hoekom word die vragmotors dan in die brand gesteek, as hulle oor die municipaliteit ontevrede is nie. Wat het daar die vragmotor, eienaar en die bestuurder dan nou met die municipaliteit te doen, terwyl hulle eindelijk maar net die pad gebruik het? Maar wat vir my meer opvallend was, is dat het was boere met hulle brandbestrijdingsvoertuie, die waarmee hulle gewoonlik die velde wat brand gesteek word, severe mee blus, en hoe die boere daar staan met hulle bakkies en die vlamme op die trok probeer blus. En ek kon nie anders as om met so'n gevoel van trots te sit en te dink by myself, daar is die boere teen wie allemaal so uitvaar, is hulle besig om ten minste te probeer om die vuur dood te kry en te verhoed dat het verder versprei. En ja, dis waar dit vandaan kom wat daaronder staan, give that boer a bells. En dis asof ons mense toenemend beginne aksie neem om iets te doen om as 'n teenvoeter hierdie geweld, hierdie nodelose brandstichting teen te werk. Dis asof ons mense dit doen, maar ek sien nie die nooddienste regtig op die toneel nie. Later het daar wel een paar voertuie verbygekom, en in die agtergrond sien jy dan die sogenaamde ontevrede massas, wat al op die rand langs weggehardloop, vir die paar polisiemanne wat daar is om hierdie probleem op te los. Dit is een kommerwekkende gedagte, dat hierdie klas van goed toenemend in Suid-Afrika plaasvind, en dat daar eintlik niks is wat ons kan doen om hierdie proses om te swaai nie. As iemand ontevrede of ongelukkig is, dan brand hulle maak die paaie toe, hulle ontwrig eintlik die totale ekonomie in die proses. Uiteindelik kan dit net tot een ding lei, en dit is totale verval en anargie. Dit is aksie soos hierdie, wat my net weer oortuig dat ons op die regte pad is, met ons voorbereidings, met ons beplannings, met die wil om te kan oorleef. Net soos die boere daar gestaan het by die trok, en die vlamme doodspuit, met die wil om 'n verskil te maak. Net so is ons in ons beplanning besig met die wil om uiteindelik eendag 'n verskil te maak.
Want of ons het wil weet of nie, hierdie dinge kring net weier uit en weier uit en ons sien een groeiende haat in uitsprake. Ons sien een groeiende dreigement in Malema se optrede en die regering is doodstil. In hoeverre mag een mens gaan in dit wat jy sê, in dit wat jy uitlaat? Maar as dit wat Julius daar kwyt geraak het, gister by Uitsig in Centurion, as dit ek was, of een volgende ou, was ons onmiddellik 100% skuldig aan racisme en aan opstoking. Ons het eindelijk nie meer een keuse anders as om daar oor te begin praat nie. Maar ons weet hoe verkeerd dit opgeneem gaan word, hoe verkeerd dit gaan reflekteer op dit wat ons doen, of probeer doen. Mense, die van julle wat sy oor nog nie oopgegaan het oor waar ons staan in Suid-Afrika nie. Die mense wat steeds wil glo dat daar een oplossing is, een vreedsame oplossing, is nie by nie. Die enigste oplossing gaan kom, indien ons net verder en verder terugstaan, indien ons alles wil gee wat hulle soek. Maar wat bly dan van ons oor? Ergens moet die streep in die sand getrek word. Ek dink ons bereik die punt waar die streep getrek gaan word. Een of ander tyd, in die nabye toekoms gaan die woede oorkook. En ons sit met een dreigende anargie situasie, wat in een burgeroorlog gaan ontaard, maar erger nog, in een rasseoorlog. Dit sal die breedste van breedheid wees. En dis nie wat ons wil hê nie, dis nie wat ons soek nie, maar dis waarheen alles op pad is, waarheen die situasies lei. En ons kan maar net hoop en vertrou en glo vir die beste. Mense, dis tyd dat jy jouself skaar by kundiges, by 'n kundige groep wat hierdie dinge dophou, wat beplanning doen, sodat ons mense in 'n tyd van geweld kan oorleef. Dis noodsaaklik, as jy kyk hoe maklik 'n pad toegemaak word met 'n brandende vragmotor, of selfs net 'n vragmotor wat dwars in die pad getrek word, of 'n pad wat toegemaak word deur twee brandende tyres en 'n paar klippe. Dis so maklik, dis so eenvoudig. En dan staan die verkeer. Waarheen gaan jy, as jy nie kan uitkom nie? Het jy al planne gemaak? Het jy al 'n route vir jouself gevisualiseer om uit die stede te kan uitkom? Wanneer hulle met grootskaalse protesaksies begin? Of gaan jy maar net in jou huis sit en wag totdat dit te laat is? Totdat dit verby is? Nee meneer, nee mevrou. Dis tyd om nou te beplan daarvoor. Want die dag as dit gebeur, is dit te laat. Dan kan jy nie meer planne gaan maak nie, dan kan jy nie meer wil uitkom nie, dan help dit nie, jy bel die volgende ou en sê, kom help nie. Want die kans dat jy nog 'n selfoon sein gaan hê, is ook nul. Mense, dis tyd om jouself voor te berei, om hande te vat met ander kundiges. Soos ek gewys het met die visie nou die dag, as ons allemaal in dieselfde rigting swem as klein visies, en ons vorm 'n eenheid, sal ons hierdie groter bedreiging kan oorkom. Maar vir die een of twee of drie visies aan die binnenkant wat nog hulle eie rigting swem, vir hulle
gaan het die einde beteken. Maar mense, dit is my boodskapie van vanoggend. Geniet jou kondensmelk koffie. Die weer hier in Appington is heerlik. En ja, vir die van julle wat weet, wil weet, waar in die wêreld is dit 'n veiliger area, dan wil ek net vir jou sê, as jy die stede uit wil wegkom, die Noord-Kaap is waarskynlik jou beste keuse. Lekker dag, geniet het.